Goeiemiddag en welkom bij nog een aflevering van In Pas. Ik is Jackie Gregory Warner en ik zie uit om die volgende halfuur met jou te deel. Vandaag gesels ons oor een ernstige onderwerp, ontnuchterde christenen. Ons gaan kyk achter die skerms van die webtuiste kletskerk.co.za, een anonieme stoomafblaasplek vir menigtes. Ons praat met verskeie mense oor hulle plek van ontnuchtering. En ons het professor Henny Staander in die atelier om die gewigtige onderwerp aan te spreek. Jean Oosthuizen het aanvankelijk Kletskerk begin om mense een anonieme forum te gee aangaande christelike kwesties. Die hoeveelheid hits op hierdie webwerf is een aanduiding van die groot behoefte wat daar is om eerlijk te redeneer oor controversiële geestelike vraagstukke. Die idee het ek eindelijk gekry destijds toe lid net hierdie goddebat gehad het en daaruit het een boek voortgespruit met die naam Die Omstrede God. En daar had ek achtergekom, daar is een geweldige behoefte by mense om te gesels oor hulle geloofservarings. En ook mense wat ongeloofig is, wil gesels en wil hulle ervarings deel met ander. En dit het my laat besluit om een forum soos Kletskerk te begin. Op die oomblik is daar geregistreerde lede so ietsie oor 1000. Ons heats is so tussen 4 en 5000 unieke besoekers elke maand. So daar is het loop mense wat lees, wat nie geregistreer is nie, wat net lees en wat die gesprek volg. Kletskerk is baie controversieel en wat baie keer gebeur is daar ouwens is wat skokkend goed sê, dan is daar van hierdie meer fundamentalistische christene wat verskrikkelijk kwaad raak ook en hulle looi die ouwens met bybelversies en baie keer dink ek van die christen mense het nie antwoorde op die moeilike vraag nie en dan tree hulle eintlik soos bybelboelies op. Hulle gooi die een bybelversie na die ander bybelversie, maar dat kan nie die mense antwoord nie, dat kan nie die ouwens een vraag antwoord nie. Wat op Kletskerk gesê en geskryf word, is nie wat die enige kerk sê, wat enige kerk sê nie, dit is individue wat dit sê. En wat ek ook dan gevind het, dat nadat hulle dan gesê het wat hulle wil sê, en hulle ontslaag geraak het van hulle frustratie, dan is het asof al last van hulle skouwer is, dan voel hulle sommer baie ligter. En dan is die woede ook nie meer woede nie. Daar is een groepie van, ek sal sê, seker so 30, 35, wat absolute regulars is, wat elke dag daar is, wat elke dag met mekaar gesels, en wat ook in die regte lewe vriende geword het, en oor en weer by mekaar begin kuier het. Sommige gelowiges wat niks hou van Kletskerk nie, word verskrikkelijk kwaad oor die naam Kletskerk. Ek sê hulle, maar hoe kan jy dit 'n kerk noem? Dit is mos nie 'n kerk nie, daar is dan atheïste en ongelowiges en alles. Nee, dit is nie 'n kerk in die sin van kerk, soos kerk wees nie. Ons klets oor kerk en ons klets oor kerksake. Maar op die ou einde, as kerk dan gemeenskap is, en nie net gemeenskap van die gelowiges nie, maar gemeenskap tussen mense, dan is dit 'n kerk. Want hier hou ons gemeenskap, hier leer ons mense ken, verby grense en verby dogmas. Ek dink omdat dit die enigste Afrikaanse forum is, in elk geval, ek weet nie of dit aan ander tale is, maar is definitief die enigste Afrikaanse forum, waar mense kan sê precies wat hulle wil, waar hulle nie gesensor word nie. Dit is een stikkende gebroke wêreld. En dit is hoekom Kletskerk suksesvol is. Mense weet, hulle is welkom daar, ongeag wat hy sê, wat hy voel, of hy glo en of hy nie glo nie. En mense wat nie saamstem nie, wil ook die venster hier om te kyk, maar wat gaan regtig aan in die wereld? En dit is hoekom dit werk. Kletskerk is een van die goed wat jy nie eintlik regtig waar kan bepaal wat die richting hy gaan nie. Dit is een van die lewendige goed. Hy loop sy eie richting. Iemand het ander dag gesê, Kletskerk sal ook maar een beperkte leeftijd hee. En dit is seker so, alles is een beperkte leeftijd. Een of ander tyd sal ons dalk in hierdie land in een stadium kom waar mense saam kan leef, ten spuite van hulle verskille, ook wat betref godsdienst. Dan sal een forum soos Kletskerk nie meer nodig wees nie. Wat ek wil hee, my droom vir Kletskerk, is dat hy net moet aanhou om een brugbouwer te wees tussen mense wat anders dink, wat anders glo en wat anders te voel. Denver is geestelike muziekmaker en aanbiddingsleier, maar hy is